Goeiemôre, dit is Donderdagoggend, die 23ste Maart 2023 en ek groet julle almal hartlik hier vanaf die walle van die groot rivier. Na aanleiding van my gesprek van gister, wil ek graag vandag met julle die heelal 25 projek bespreek. Of, soos dit in Engels bekend gestaan het, the Universe 25 PROJEK, wat 'n Amerikaanse wetenskaplike John Calhoun uitgevoer het met muise. Nou dit klink na 'n vreeslike storie, maar hy het 'n spesiale ruimte geskep wat groot genoeg is, waar daar baie kos is, baie water, baie spasie, en hy het 4 pare muise daarin gegooi, in hierdie hok gesit, 4 pare muise. En aanvanklik was dit vir hulle die ideale wêreld. Hulle hoef nie te soek vir kos nie, daar was genoegsame kos beskikbaar. Hulle kon lekker lewe, en dis die sogenaamde muisparadys wat hy dus vir hulle geskep het, met oorgenoeg spasie, lewensruimte met ander woorde, genoegsame kos en water. Aan die begin het dit alright gegaan en dit goed gegaan met die muise. Hulle het baie goed aangeteel, aangewas, hulle het meer geraak en dit was net 'n sekere tyd, toe staan die getal op 600 muise. En toe daar nou 600 muise in hierdie ruimte is, toe het daar begin om onder die muise soort van 'n natuurlike proses of 'n hiërargie ontstaan. Van sekere muise is baas en ander muise het minder sê in hierdie muisparadys. Hierdie dominante mannetjies muise het begin om die ander lede van die groep aan te val, om dan ook die ander mannetjies aan te val spesifiek. En dit het toe veroorsaak dat die meeste van die mannetjies muise sielkundig totaal geknak was. En dat hierdie muise nie meer die moed gehad het, of die mannekrag gehad het, om die wyfies te dek en aan te teel nie. En dan sien ons dat die wyfies het al minder begin om hulle self te beskerm. Hulle het baie meer aggressief geraak teenoor hulle kleintjies wat gebore word. En soos wat die tyd nou aangeloop het, het hulle meer en meer aggressiewe benadering gehad. Dit is nou die wyfies, die vrouens in hierdie muisparadys, en hulle het al minder van 'n voortplantingsdrang of behoefte gehad. Met die gevolg was dat die sterftesyfer onder die jong muise het geweldig toegeneem, en daar het 'n nuwe klas van mannetjies ontwikkel as gevolg van hierdie sielkundige impak wat die mannetjies oor tyd beleef het, as gevolg van die hiërargie wat ontstaan het van die sterker muise wat dan daar was. Met 'n lae geboortesyfer aandeel wat plaasvind, lae dekking van muise, met ander woorde aandeel van die muise, het die mannetjies nie meer geveg vir hulle ruimte nie, en toe het daar sogenaamde mooi mannetjies ontstaan. Mooi muise het ontstaan. En hulle wou nie paar met die wyfies nie, en hulle het nie beklei vir hulle spasie nie, hulle het nie opgestaan nie, en alwaar hulle belang gestel het, was om te eet, baie te eet, en te slaap. En toe het daar 'n baie groot deel van hierdie muisbevolking het begin om deel te wees van die sogenaamde mooi muise, en dan die isolated wyfies wat nie meer
wou aanteel nie, het die meerderheid van hierdie bevolking geraak. Kellen sê dan daar dat dis asof daar 'n afwesigheid gekom het vir lewe, 'n wesigheid vir waarde in lewe, 'n doel om te lewe gekom het onder hierdie muise en dat hulle net eenvoudig bestaan het. Hulle het dus nie meer gejag nie, hulle het nie probeer paar nie, hulle het net geëet en niks gedoen nie en dit het gelei tot geen behoefte daaraan om aan te teel of enigiets in daardie lyn nie. Die kleintjies se sterftesyfer het op 'n stadium 100% bereik, kleintjies wat gebore word 100% en dit het die reproduksie afgebring tot by 0, tot by 0. Nou op daardie stadium het kannibalisme toegeneem waar muise mekaar geëet het, ten spyte van die feit dat daar baie kos was, en 2 jaar na die begin van die eksperiment was die laaste kleintjie gebore in hierdie muisparadys. En toe het die verval regtig toegeneem en 'n paar jaar later, nie 'n paar jare nie, 'n paar maande later is die laaste muis in die muisparadys dood, ongeag die feit dat daar nog steeds baie kos, water en ruimte was, toe is die laaste een dood. Nou, hierdie wetenskaplike het hierdie eksperiment 25 keer herhaal en elke keer by dieselfde resultaat gekom. Nou as ons gaan kyk na ons society vandag, dan is die parallelle wat getrek kan word tussen die menslike samelewing en die muisparadys is eintlik skokkend oor waar staan ons vandag teenoor waar die muise gestaan het. En as ons dan mooi daarna kyk, dan sal ons sien dat eintlik het ons ook daardie punt bereik waar die doel vir jou bestaan in baie lande en in groter stede amper platonies geraak het, dat daar nie meer 'n doelbewuste poging was om te groei, om te vorder, om vooruitgang te kry nie, dat al hoe meer en meer jong mense sien jy is net daar vir die pret en die plesier en nie meer om dan aan te teel of om te groei of te vermeerder nie. En met ander woorde, ten spyte van die feit dat daar kos is, ten spyte van die feit dat daar nog steeds 'n goeie rede is om te lewe wat ons sien in vandag se tye, ondervind jy 'n baie groot deel van die internasionale bevolking by wie dit totaal en al ontbreek. Dit bring 'n mens by die volgende groot vraag, en dit is ons besig om weer eens 'n ryk, 'n empire se einde in ons leeftyd gade te slaan, net soos wat die Romeinse ryk deur 'n interne verrotting uiteindelik geval het, gaan ons nie nou sien dat daar dalk so 'n ineenstorting, 'n ontploffing van die Amerikaanse ryk op hande nie, want dit wat in die muiswêreld afgespeel het in daai proefneming, sien jy veral baie skerp onder die Amerikaanse bevolking. Dit sypel selfs deur na ons bevolking toe, waar jy minder en minder kinders gebore word en minder mense het 'n doel of 'n sens van 'n samelewing en verantwoordelikheid. En alles begin eintlik by sogenaamde vrede. Want as daar nie 'n oorlog is of 'n stryd is of sulke goed plaasvind nie, dan vind jy hierdie stagnasie plaas waar jy een dominante persoon of land kry of staat kry en al die ander
volg maar net agterna en verloor uiteindelik hulle identiteite en hulle wil om voort te bestaan. Hierdie is miskien 'n vreemde beskrywing wat ek vanoggend met julle deel, maar dit het vir my gevoel asof hierdie Universe 25 eksperiment met die muise, dat dit so van toepassing is op ons samelewing, omdat ons eintlik nie meer 'n doel het om voort te lewe nie. En daarom is dit belangrik dat elke mens moet 'n doel hê waarvoor jy lewe en wat jy in jou lewe wil bereik. Maar 'n doel in jou lewe hou nooit op nie. Jy moet deurgaans 'n doel hê tot die dag dat jy fisies sterf. Daardie dag is jou doel op aarde verby. Maar voor dit moet jy aanhou en aanhou en aanhou en nooit opgee nie. Ons lewe in 'n beskawing vandag in 'n wêreld waar mense te maklik opgee, te maklik tou opgooi, te maklik selfdood toepas, te maklik gaan lê en net in die massa saam beweeg, te maklik skape raak. As daar werklik groot oorloë is, soos die Eerste en die Tweede Wêreldoorlog voor dit, was daar 'n duidelike verskynsel dat daar, of amper 'n gevoel dat daar elke 40 jaar 'n baie groot wêreldoorlog moet wees, om juis hierdie hiërargie te verbreek, sodat ons nie hierdie punt van die sogenaamde mooi muise bereik nie. Waar dit nie 'n beskawing van mooi mense is, wat hulle doel om mens te wees verloor het nie, maar dat die wil om te oorleef, wat elke keer geskep word deur oorlog, om dit te kan voortsit. En dat die voortbestaan van ons beskawing, van ons mensdom, hang eintlik af daarvan dat ons baie gereeld, minstens elke 40 jaar, 'n wêreldoorlog moet hê. Ek praat nie van 'n konflik hier, 'n Afghanistan, 'n Irak, 'n Vietnam, 'n grensoorlog nie. Dit gaan oor 'n werklike wêreldoorlog waar massiewe getalle mense sterf, en in die proses vind daar weer 'n herwaardering van lewe plaas. Daar word weer 'n doel gebore uit so traumatiese menslike gebeurtenis uit. Nou, ek is nie 'n propagandist vir oorlog nie, maar ek sien al hierdie verval wat ons van praat, soos wat die muise hulle self van binne af laat ineenstort het, laat inplof het, hoe dit besig is om in ons eie samelewing en veral in Amerika dan plaasvind. Nou, ek hoop hierdie dingetjie wat ek met julle gedeel het vandag beteken vir julle iets. En ons as mense is maar baie geneig om enige groot gevare as 'n probleem te beskou, terwyl dit in baie omstandighede selfs 'n seën kan wees om deur sulke moeilike beproewende ervarings te gaan. Want as 'n mens amper jou lewe verloor het, dan het jy weer waarde daarvoor. En as jy niks het nie, waardeer jy weer dit wat jy het. En aanvaar jy nie maar net die feit dat daar altyd baie kos en water is nie. Ons moet altyd 'n doel hê. Die oomblik toe die doel van die muise om te vermeerder, om aan te teel verbygaan, het ons die verval van hulle samelewingkie gesien in 25 eksperimente met presies dieselfde gevolge. En ek dink, ons kan in die mensejeugenis kan ons gaan kyk na die val van die Romeinse ryk. Elke ryk wat daarna gevolg het die een of ander tyd ingeplof as gevolg van dieselfde omstandighede en dinge, soos dit wat Calhoun, die wetenskaplike, in sy proewe bevind het.
Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie, en ja, ek hoop, jy geniet ook hierdie praatjie. Maar in dit is vir ons 'n groot les. Hier lê vir Suid-Afrika baie moeilike tye voor. Die inploffing in Suid-Afrika is alweer besig om op groot skaal hier ook plaas te vind. En wanneer dit dan totaal ingeplof het, gaan dit 'n kwessie wees van 'n oorlewingsstryd vir jou en my. En dan moet ons reg wees, en dis waarvoor ons voorberei. En dit is hoekom ons bewus moet wees van wat rondom ons aangaan, sodat ons betyds kan reageer. Lekker dag, gesels weer môre met julle.